Nogal discouraging om populêr te wees, om average te is, maar om extraordinary te kies. Om die tik van 'n werkspeer te pursue, wat om donkeywerk te doen. Om die moves te maak waarom stagnant te voel. Is maar net 'n doodgewone ouma vol lewe. Weet nie regtig wat 'n rigting, maar ek het my rede. Hy van die kennis is 'n goeie mens, maybe too but mostly overrated. Ek try so hard met my friendships, het voel ek fake it. Ek is my sleg treat, ek kyk verby dit. Ek moet ek review wat ek getolerate het, want sy leer mense om vir jou te behandel. So dis gaat die people wat jou mishandel. Soos met een van my ou broers, hy was my MSK, wat nou sê MSP. Maar hoekom praat ek oor hom? Ek moes my energy. Ek sê regtig anders of specially. Ook maar kom en bro, ek weet my strategy. As soms 'n bietjie extreme. Twee mense sê ek gou my lekker nie. Nee, 'n wake up call, nie 'n wekker nie. Ek admit, ek admit, ek is mat. Ek is mat, ek is mat, ek admit. Ek is maar net een van die standard ouens. Noem ons maar average zones. Ek admit, ek admit, ek is mat. Ek is mat, ek is mat, ek admit. Ek is maar net een van die standard ouens. Noem ons maar average zones. Van die jaar en so ek bied 'n beroepprojek en ek weet 'n stap, maar dis ook iets wat ek heeltyd aan gaan werk. Ek satisfied met wat ek het. Like for real, ek is regtig content. Maar die sal genoeg wees as ek moet begin plan. Maar knie te vat van my meisie, like kom ons train huwelik en ons staat te fame. Hoor asof homself as 'n mindset wat ek gelos het in nou 10. Discipline is 'n skill set wat ek try comprehend. Liefde is 'n heart wat ek self is van scratch. My passie is 'n soul set wat my brein wil meet. My hart het decline is iets wat my attention gets. Instant gratification is iets wat my aandag geniet. En as dit so bly, kan ek maar van my drome vergiet. Society wys nie regtig mercy vir 'n broer nie. Ek is net 'n plain guy met my personal project, artistic endeavors en athletic pursuits. Hoepie mense sê ek hou my lekker nie. Volle voorbeeldige broertjies op my mond, maar dis hy nie ek nie. Ek is mat, ek is mat, ek admit. Ek admit, ek admit, ek is mat. Ek is maar een van die standard ouens. Noem ons my average zones. Ek admit, ek admit, ek is mat. Ek is mat, ek is mat, ek admit. Ek is maar een van die standard ouens. Noem ons my average zones. Ek het hier gekom as 'n broke broer, maar ek is verbeelding reg. Ek het hier gelaat met hoop, hoop, maar dit feit is tyd gaan ek bid dat dit dood. So ek sal my laaste asem in het stoot. Ek probeer nog kyk wat is belangrik en dit te separate van wat dringend is. 'Cause ek bly besig met my businesses. Maar om besig te wees is altyd productive. Ek wil nie so busy wees dat ek nie kan sien my loved ones suffer nie. Charity begins at home, so ek wil nie geprys word in die straat nie. My integrity is meer important as my reputasie. As celebrity, nou ek worry nie van 'n naam nie. Ek is jammer ek kan nie 'n rolmodel wees nie. En ek is verantwoordelik vir wie julle kies nie. Ek is bly julle kan sien wat ek doen en neem notisie. Maar ek kan nie oplewe tot julle standaarde en visie. Ek is trots omdat ek progress maak en verbeter het. Maar die pressure laat voel my sê nie Jacobs aan sewende laan. 'Cause ek voel die druk.